Een ding weet ons verseker, die lewe gebeur. Storms, oorspoelings, winde wat waai, siekte, dinge gebeur met 'n mens. Dis die lewe. En Jesus het dit geweet toe hy weggegaan het. Hy het gesê, maar ek gaan iemand stuur wat vir altyd by julle bly. En ons gaan nou 'n bietjie praat oor die wonder van die Heilige Gees en die bonatuurlike, kragtige andersheid wat hy vir kinders van die Here kom gee om te survive in hierdie wêreld. Ek weet nie waar jy op hierdie oomblik presies is nie. Ek weet nie wat jou situasie is nie. Maar weet julle, ons dink baie keer dat die gawes wat die Gees kom gee is net vir die kerk. Dit is vir die liggaam van Christus, dit is vir gelowiges, dit is vir my en jou. Dit is waar ons lewe. Dit is om ons in 'n wêreld te vat na 'n plek toe waar ons vrede kan beleef, al is daar nie vrede nie. Ek groet julle almal vanmôre. Die eerste bonatuurlike kwaliteit waaroor ek met julle wil praat is die gawe van profesie. Nou, in baie Bybels is dit vertaal as om die woord van God te verkondig, maar dis baie meer as dit. Elke gelowige kry dit. En jy kry dit wanneer jy dit nodig het. Ek weet nie, mense het hierdie geneigtheid om te wil weet wat gebeur. Wat gaan gebeur? Ons wil so graag weet waarheen. En die profetiese gawe is eintlik 'n wonderlike gawe. Dis 'n bonatuurlike aankondiging direk van die Heilige Gees. Nie uit jou eie verstand en jou eie intellek nie. Om vir jou te sê wie jy is, waar jy is en waarheen jy op pad is. Is dit nie die ding waarmee ons die meeste stoei in ons lewe nie? Waar pas ek in? Wie is ek? Hoekom is ek soos ek is? Wat het met my gebeur? Wanneer God die profetiese woord vir iemand gee, dan is dit absoluut spesifiek op 'n spesifieke mens gerig met sy storie. Dis nie 'n algemene woord wat vir almal is nie. Dit praat met jou en jou storie. En dis die wonderlike daarvan, is dat God weet wie jy is, waar jy vandaan kom, wat alles aan jou gebeur het. Hy ken jou storie. Dis hoekom hy ook sê, ons moenie oordeel nie, want ons kan nie oordeel nie, want net hy het daai vermoë. En wanneer God die profetiese, bonatuurlike vir sy kinders kom gee in 'n wêreld wat maar die mekaar is, dan gee dit vir jou so amper 'n blokkie van waar jy is, wat met jou gebeur en waar jy in jou pad is. Dis die vraag wat ek die meeste kry by mense. Dis die goed waarmee hulle die meeste stoei, maar hoekom is ek? Waarom is ek? Hoekom het dit met my gebeur? Wat gaan nou met my gebeur? Hoe gaan ek hierdie ding verwerk? Die ek kom in profetiese woord baie sterk na vore, waarin die Here spesifiek kom sê, ek ken jou, ek weet wat met jou gebeur het, ek weet waarheen ek jou wil vat, ek weet wat my wil vir jou lewe is, en wat sleg met jou gebeur het, kan ek ten goede vir jou laat meewerk, as jy net toelaat dat ek in jou lewe inpraat. En dis die profetiese. Dis nie iets wat uit jou eie kop uitkom of jou eie denke uitkom of maar jy kan dit ten volle beheer. En dit kom ook in 'n
verstaanbare taal na toe, maar dis die Gees wat binne in jou woon. As jy vol gemaak word met die Heilige Gees, dan kry jy hierdie vermoë om te sê, Here, ek verstaan. Ek weet nou, daar is iemand wat weet. Daar is 'n hoër hand wat weet waardeur ek gaan. En elkeen van ons het maar ons dinge, nê. Elke huis het sy kruis. Elke huis. Elke mamma, elke pappa, elke kind, elke oupa, elke ouma het 'n bepaalde pad om te stap. Ek kuier in die week by 'n tannie wat in 'n tehuis bly waar almal Alzheimer's het. En ek kyk na die 20 tannies wat daar sit. En ek sê, Here, gee vir my 'n profetiese woord vir hulle. Toe sê die Here vir my, Elmore, almal van hulle was op 'n tyd jonk. Almal van hulle het drome gehad. En weet jy, van daai drome is nie weg nie. En toe besef ek net, soos ek na een van hulle kyk, en toe ek ry, toe staan 'n ou tannie by die hek, en sy huil, en sy sê, ek moet haar saamvat. Sy wil huis toe gaan. Toe besef ek net, dis die krag van die Heilige Gees. Hy los ons nie alleen in die wêreld nie. Hy gee vir ons hierdie vermoë, die profetiese vermoë. En dit is vir my so pragtig. Hierdie kraggawe word beskikbaar vir elke mens afsonderlik wanneer die Heilige Gees hom volmaak. Dit gee verklaring. Dit gee rigting. Dit maak toekoms partykeer baie meer duidelik. Dit omskryf wie jy is en wat jou storie is. Vir 'n spesifieke mens, jy en jou storie, baie, baie persoonlik. En nou wil ek vir julle een dingetjie kom sê, dit openbaar partykeer die diepste geheime binne in 'n mens. Goeders wat jy miskien al vergeet het wat met jou gebeur het. Die profetiese het die vermoë om sy vinger daarop te kom lê en sê, maar dit het met jou gebeur toe jy baie klein was. Dit het met jou gebeur. Dit is hoe jy dit ervaar het toe jy in hoërskool was. Baie spesifiek, baie direk, kom maak hy dit oop. Maar op so'n sagte, mooi manier, want dis God se manier. En dan skielik kan jy sê, Here, maar nou verstaan ek. Ek het begrip, Here. Ek is op 'n bonatuurlike manier ingelig oor wie ek is, wat ek is, waarheen ek gaan. Hoekom is ek waar ek is? En nou kan ek beweeg. En dit bring 'n rustigheid wat eintlik bo alle verstand is. Dit bring daai ding wat sê ek is okay, al is ek eintlik nie okay nie. Jy kry dit nie sommer nie. Jy moet dit vra. Met sê, Here, wys vir my. Rig my, Here. Hier is ek, Here. Ek gaan nie meer vir jou wegkruip nie. Laat hierdie ding met my gebeur. En dan gebeur dit. Dan skop die Heilige Gees in werking en hy gee vir jou hierdie vermoë, die profetiese vermoë. Ek groet julle almal vanmôre en ek hoop dat elkeen van julle die moed van julle oortuiging gaan hê om te sê, Here, ek gaan hierdie pad waag. Dis 'n wonderlike pad, dis 'n diep pad. Is 'n pad wat baie keer dinge oopmaak wat jy nooit geweet het nie, maar is so bevrydend. Amen.